earned, and I don't deserve it. Still you give yourself away. Goeiemôre julle en welkom by vanoggend se boodskap. My gebed is dat dit regtig vir jou 'n geseënde tyd sal wees en 'n ware ontmoeting met ons Here. In die afgelope 70 plus dae het deur my kop en dalk ook deur joune miljoene gedagtes gegaan, gepaardgaande met elke denkbare emosie ooit. Maar deur dit alles het my verwondering gebly en my dankbaarheid gebly oor die feit dat Jesus kies om my lewenspad daagliks tree vir tree saam met my te stap. En wat vir my so aangrypend is en bly, is dat daar nie 'n tree is wat ons gee sonder dat hy daarvan weet en sonder dat hy dit nie saam met ons gee nie. Dit beloof hy. Oor die berge en in die dale, deur die woestyn en die vure, deur die stormsee en die grasvlaktes. In hierdie tyd waarin ons tans leef, was daar en is daar nou minder van 'n klomp dinge. Minder toekomssekerheid, minder sekerheid oor jou gesondheid, minder sigarette, minder winkeluitstappies, minder kontak met vriende en familie, minder sport, minder van 'n hele klomp dinge. Maar die een ding waarna ons nie ver hoef te soek nie, is redes om oor te kla. En hierdie redes is nie noodwendig ligtelike ongemaklikhede waaroor ons kla of kan kla nie. Nee. Hierdie redes is baie keer dinge wat baie diep lê. Dinge wat ons diepste menswees raak. Want selfs voor enige van ons van COVID-19 gehoor het, het mense al swaar gekry. Het ek in die afgelope klompie jare as dominee besef hoeveel mense regtig 'n stuk gebrokenheid ervaar. Hoeveel stikkendheid en seer en verwardheid en verwerping daar werklik in hierdie lewe is. Hoeveel mense ergens op 'n plek kom waar hulle leeg voel. My paai het gekruis met mense wat beskadig is, afgesny is, verdeeld is, ontkoppel is. Ag, en mense het gesien en gehoor en gelees en gesels met mense wat uitmekaar uitval, wat deur hulle omstandighede of hulle verlede of mense swak is en moedeloos is en hopeloos is. En toe tref hierdie onvoorsiene vreemde tyd waarin ons onsself bevind en word deur duisendes platgeslaan is met 'n virus wat op sigself hopeloosheid bring en mense laat op 'n plek waar hulle geen lig vir die dag van môre sien nie, waar ons daagliks mense moet aanspoor om letterlik nie die lewe op te gee nie. En nou wel die graad van gebrokenheid wissel en by sommiges dalk nou meer intens toeslaan as by ander, is gebrokenheid tog deel van die menslike bestaan, op verskillende wyse geïntegreer in ons wese, deel van hierdie aarde wat onder die verdrukking van sonde sug en met verwagting uitsien na wanneer Jesus weer kom om dit finaal te kom herstel. Op soek na sin, na betekenis, na leiding, na antwoorde, gryp ons dikwels na die besmoontlike meganismes of ankers of reddingsboeie wat ons kan kry. En eie aan die menslike natuur is hierdie dinge hoogst waarskynlik dinge wat ons uit onsself probeer beheer. Uit eie mag en eie vermoëns en posisies en insigte. Maar menslike meganismes sal altyd
wankelrig wees, onderhewe aan omstandighede, die ekonomie, gesondheid, medemense en 'n klomp ander onvermydelike faktore. Daar is echter maar een sekerheid, een onantastbare, een anker en een behoud, en dit lê in 'n God wat oor alle eeuwe heen 'n getroue God is en bly. God is so getrou dat hy homself aan ons bekend kom maak in en deur sy woord, dat ons onsself kan vind en hom kan vind as ons daarin delf. Want in sy woord kan ons opnuut en sonder twyfel God se beloftes ken en sy karakter ken en sy liefde vir ons elkeen ken. Die boek Klaagliedere word geskryf in 'n tyd waar dit met die volk van God sleg gaan, waar hulle meer as genoeg rede het om verdwaal te voel en moedeloos te voel en werklik hopeloos te voel. As 'n mens gaan kyk na die agtergrond van die boek, dan is dit geskryf in 'n tyd toe Israel uitmekaar gespat is. Eintlik sou ons kon sê dat Israel nie eers meer bestaan nie. Want sien, hulle is getref en gevange geneem na die stad Babylon toe, deur die nuwe wêreldmoondheid van hulle tyd, die Babiloniërs. En die stad van Israel is gelykgebreek, gestroop, verwoes, vernietig. En die volk bevind hulle dan op 'n plek waar hulle voel dat hulle alles verloor het. Maar toe kom daar 'n nuwe mag, die Persiese Ryk, en die koning van Persië besluit om die Israeliete terug te stuur na hulle eie land toe. En klaagliedere word dan geskryf wanneer die Israeliete terugkom in hulle eie land en hulle sien hoe hierdie land dan nou lyk. Dat dit wat hulle geken het en dit wat vir hulle belangrik is, nou nie meer is nie. Die tempel, die een wat Salomo gebou het, is afgebreek tot op die grond toe. Die stadsmure is afgebreek, afgebrand. Die eens heilige stad is nou nie meer nie. Versla, onseker en sonder enige baken van hoop. Dit wat ek en jy geken het tot 3 maande terug, lyk nou waarskynlik nie meer soos van tevore nie. Baie van ons prentjies is onverhoeds ingekleer met 'n groot stuk vreemdheid en onbekendheid en ongemaklikheid. En so eie aan die mens is ons geneig om te vra en te wonder, waar is God in hierdie versteurde prentjie? Hoe lyk God binne in hierdie prentjie? Hoe lyk God se verhouding met ons en ons verhouding met hom binne in hierdie prentjie? Baie mense het baie verloor. Mense het werk verloor, skool verloor, gesondheid verloor, geliefdes verloor, die bekende verloor, sekerheid verloor. En binne in dit alles kan dit maklik vir mense voel, soos vir Jeremia, of hulle hulle hoop in die Here verloor het en vir God verloor het. Ek wil vir julle graag lees uit Klaagliedere, hoofstuk 3, vers 18 tot 23. Ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Die gedagte aan my elende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, draai my gedagtes vas. Maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here
het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Jeremia het gevoel, dit is die einde van sy vermoë om op God te vertrou. Hy sê dat wanneer hy aan sy elende dink, is dit vir hom soos gal en gif. Nou dit met jou regtig bitter sleg gaan, as jou lewe vir jou soos gal en soos gif proe. Hierdie vertaling sê dat sy gedagtes vasdraai. En ander vertalings sê, dit maak hom moedeloos, bitter, depressief. Dit sê, sy hart krimp in een en hy het letterlik rokbottom geslaan. Julle sien, wanneer jy probleme jou gedagtes oorneem, kan dit al raak waaraan jy dink. En as jy verder dink, dan kom jy net op die volgende probleme af, totdat dit jou gedagtes vasdraai. Die een slegte lei na die volgende en die volgende en die volgende, al in die ronde, verstrengel, vas. Toch, in en deur hierdie onsekerheid en in ons mens wees, staan ons altyd voor 'n keuse. Ek kan toelaat dat hierdie aarde met sy gebrokenheid en sy uitdagings en sy probleme my wegdryf van God af. Of ek kan dat dit my na God toe dryf, in sy arms indryf. Want dit is hier, in sy arms en in sy woord, waar jy sy stem hoor, waar jy sy beloftes vind, waar jy hom leer ken as die getroue Here en die lewende God wat jou so innig lief het, dat hy sy lewe vir jou afgelê het. Om hoopvol vorentoe te beweeg, vra van ons, kies ons om ons gedagtes anders te rig. Paulus skryf dit ook in Kolossense 3 as hy sê, rig jou gedagtes op die Here. En in 2 Korintiërs 10, neem jou gedagtes gevange vir Christus. En dan kom Jeremia en hy skryf in vers 21, maar dit sal ek ter harte neem. Nou ter harte neem beteken dat jy dit na jou hart toe aantrek, dit beteken dat jy dit na jou hart toe bring. En dit word jou hartklop. Dit word jou lewensaar. Dit word wat jou aan die lewe hou. En wat is dit wat ons ter harte moet neem? Hy sê in vers 22, dat deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Julle sien, want God se liefde vir jou staan vas. Dis 'n sekerheid. Niks kan dit verander nie en niks kan jou daarvan skei nie. Paulus bevestig dit ook in Romeine 8. En selfs wanneer jy voel of jy dalk alles verloor het, het jy nie vir God verloor nie. En jy sal ook nie, en jy kan ook nie, want hy is groot en hy verloor jou nie. Jy mag dalk rigting verloor of jou fokus op hom verloor, maar in sy troue liefde hou hy jou vas en hy is ewig en hy is altyd en hy soek en hy verloor jou nie. En daarom kan ons weet dat die hoop en die sekerheid en die toekoms veilig lê in God se troue liefde. En om die rede bly ek hoop. Die een ding waarvoor ek wel tyd gehad het in hierdie lockdown, waar toe hierdie grendeltyd my gedwing het, is om soms vroeg, soos in vroeg, buite te wees.
En elkeen van die oggende was vars en nuut en skoon. En as jy enigsins soos ek gedink het of gewonder het hierdie laaste tyd, dan was het dalk vir jou ook moeilik om elke dag nuut te begin. Partykeer het mens net genoeg krag vir vandag. Tog is daar geen einde aan Godse liefde en ontferming nie. En is dit elke dag nuut. En dis ook wat die klaagliedere nou ontdek. God het dalk 'n ander routine as ons. Hy is dalk anders, sy tyd is dalk anders. Maar sy trou en sy liefde is genoeg vir vandag. Hy het gekom om die stikkendes van hart te genees en die wat vasgevang is, vry te laat. Om die wat treur te vertroos. Om hoop en moed te gee vir die hopelose en die moedelose. Vreugde word dit ontbreek en vrede vir die angstige. 'N kledingstuk van lof vir 'n moeë gees. Hy is naby die gebrokenes en hy verlos die wat verslaaf van gees is. Nader aan ons as ons eie asem. Hy maak heel en hy bring herlewing. Geknakte riete sal hy nie breek nie, siekes maak hy gesond. Hy dra ons deur sy liefde en deur sy medelee al ons dae vir so lank as wat ons leef hier op aarde en dan ook 'n ewigheid hierna. Daar is nie 'n vlak of 'n facet wat God nie kan aanraak nie. Daar is nie 'n gebrokenheid wat hy nie kan herstel nie. Geen mens te vuil en geen verlede te groot vir hom om skoon te was nie. Hy is 'n God van tweede en derde kanse. Daar is net een redder, een geneesheer, een uitkoms, een antwoord. En dit is hy. Jou gebrokenheid het dalk niks te maak met die virus of die effek van die lockdown nie. Dit lê dalk by jou ouers, jou kinders, jou kinderdae, jou huwelik, jou gesondheid, jou selfsug en onvermoëns en onvergewingsgesindheid en minder waardigheid of waar ook al. Maar weet jy ook daar kan hy en wil hy redding bring en genesing bring en uitkoms gee en hoop gee. En deur sy liefde en sy genade is daar hoop teen alle hoop om aan te hou, aanhou. Jesus kies om my lewenspad daagliks, tree vir tree, oomblik vir oomblik, saam met my en jou te gee. Daar is nie 'n tree wat ons gee sonder dat hy daarvan weet of sonder dat hy dit nie saam met ons gee nie. En dit beloof hy. Oor die berge en in die dale, deur die woestyn en die vure, deur die stormsee en die grasvlaktes. Selfs daar waar jy net een ry voetspore sien. Dit was toe hy jou gedra het. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n God is van liefde en van genade. Dankie dat U 'n troue God is, Here. Here, en dankie dat ons U woord het. Here, om U ook daardeur te ken. Here, ek kom bid dat U regtig Here ons hart sal bewaar. En Here ons opnuut bewus sal maak dat U elke oomblik en elke tree by ons is. Dankie dat ons kan hoop hê ten spyte van ons eie gebrokenheid.
Dankie dat ons daarom kan aanhou. In Jesus naam. Amen. Mag het vir julle 'n mooi Sondag verder wees en mag het regtig vir julle ook 'n geseënde week wees. Totsiens.